Ekskuus tog? Mense van, ekskuus tog, wat sê julle, braas? Ek hoop julle is lekker. Luister hier, ek wil bietjie praat oor niks anders as die coronavirus nou. Ons dit is nogal 'n stresvolle fucking storieetjie. 'n Mens is nip so bietjie as jy die berigte lees daarvan. Ek beloof jou, almal van ons se hol het al amper ons fucking onderbroek gehad. So ons sien van hoe dit versprei en mense wat doodgaan. Dis hectic shit, ouens. Soos almal paniek. Dit is die hele China vol. Dis nou al in Korea, Amerika, Duitsland, oral is confirmed cases daarvan behalwe in Suid-Afrika, en ek kan nie vir jou beklemtoon hoe rustig ons authorities is daaroor nie. Kyk so nuus ding van een of ander persoon van ons health fucking whatever en sy sê soos ons is gereed. Weet jy wat? Corona wat? Wie's dit? Sy sê hulle het ekstra surveillance oral vir die coronavirus en hulle is net hoe is jy gereed vir 'n virus wat besig is om die hele wêreld te infect? Dis soos asof ons dink die fucking virus gaan vir jou WhatsApp stuur. Luister, ek behoort seker so Saterdagoggend. Tom, daarin kom. Hy fucking jy. Fucking jy. En nou praat sy van hulle het ekstra surveillance en al. Nou weet ek ons average Joes dink, okay, ekstra surveillance, hulle toets die mense, lekker, dis die surveillance. Ek kan jou beloof dis seker 10 teen hulle het 'n ekstra kamera op die lughawe gesit en gesê, hier is die coronavirus kamera. Hy loer op. Corona, ons check jou. Dis 10 teen die ekstra surveillance wat hulle het vir die corona. So ek dink ons moet bietjie fucking ophou so rustig wees. En dan sien ek 'n ander expert van een of ander lab of fucking iets wat siektes studeer. Hy sê soos, weet jy, kry 'n flu shot. Ja, die fucking virus wat besig is om die donderse wêreld uit te wis, moet ons 'n flu shot kry. The fuck, John? Is jy okay? Al die ander lande paniek en is in fucking yeah, ons het soos pff, wat. Praat gerus met die mense van Stainless Works Swakopmund om vir jou nuwe huis of gebou 'n lekker mooi stainless steel reëling op te sit. Dit lyk nie net befok nie, maar dit keer ook dat jy nie van jou balkon of trappe af bliksem nie. So waarvoor wag jy? Go! Ek sien sommer klaar die verskillende Suid-Afrikaners wat net soos differently reageer oor die corona. Soos byvoorbeeld die Fourways boet. Die Fourways boet is net soos, "Did you just say something about my girl, boet? Corona. Did Corona say something about my girl? I'll fucking murder that guy. Tell that guy if I catch him talking about my binnet again, he'll get moerd. I'll give him a lekker lefty." Hy lekker hoog op ouetjie. Die coronavirus. Nee, wat? Ek en my boyfriend drink elke oggend ACC 200 en Corenza C. Sit ons ook so in. Corenza C, Corona C, hoe ook al. Daar's nie sprake van coronavirus hier nie. En buitendien, my BMW word soos 4 keer 'n week gevacuum, so ja, geen spasie vir virusse nie. Sorry. Daai lekker mielieboer. Luister hier, seun. In hierdie dorp praat ons nie oor daai dinge nie. In hierdie dorp hou ons die gesprekke bo die bel. So laat ek nou weer hoor jy praat oor hierdie corona toertjie voor my dogter. Ek het 'n baie spesiale mes vir jou. Hy stomp stomp, amper 'n lepel, spesiaal vir jou. Jou tottie sal waai. Wel, in alle eerlikheid kan ons seker maar rustig wees oor dit, want ek dink regtig corona het so gesit, hy het die wêreld uitgecheck en hy so Suid-Afrika, not the fuck. Ek gaan nie daar nie. Corona het geweet hy gaan nie so lekker versprei in ons land nie, want hy gaan in die fucking verkeer vassit, want hulle strike 10 teen oor iets. So hy gaan stadig versprei, want daar gaan traffic wees. Hy gaan 10 verbrand word as hy nie genoeg salaris gee nie. Hy gaan net sukkel, ouens. Hy gaan regtig sukkel in ons land en hy gaan 10 nog gemoer word ook iewers. Somewhere along the line gaan hy 10 teen 1 in 'n matriek laaitie vasloop wat bietjie te veel brandy specials gedrink het en hy gaan 'n fucking neus verloor. Hy het legit Suid-Afrika uitgeskou en soos, weet jy wat? Fuck dit. Ek gaan nie hierdie ander lande toe, want julle is fucking mal. So ek dink ons is safe. Ek vat my woorde terug. Ons mense sal hom opfok. So ja. As ons nou die jokes moet stop, ouens, coronavirus is regtig actually 'n baie ernstige ding nou. As jy miskien vermoed jy het die simptome daarvan, gaan laat hulle jou toets, want dit is regtig verskriklik erg en alle simpatie met die mense wat dit alreeds infected is daarmee. Daarom sien ek daar is wel een persoon al gecure in China. So daar is lig aan die einde van die tolle van die fucking tollie, lig aan die einde van die tollie, regtig maar so. Lig aan die einde van die tonnel. Maar ja, kom ons wees maar net self gereed en kyk uit daarvoor. Okay. Here we go, here we go. It's about time that we set it off. Here we go, here we go. Red. Could never stop.